Fransoy Oldsalzen van Efficient Group sit nou by my aan. As ons kyk na maniere hoe jy belastingvry kan spaar. Hallo Fransoy. Dis aan die minister praat ook daarvan. Hy praat van tax-free savings accounts. Gee ons 'n bietjie idee wat presies is dit? Ja, dis bietjie verwarrend vir mense. Dit is nie 'n savings account op die tradisionele manier in 'n bank nie, want dit is natuurlik belasbaar. Dit kan verskeie forme aanneem in meeste van jou batebestuurders, jou versekeraars en natuurlik jou banke bied hierdie aan en dit is 'n belegging waarin jy kan spaar waar jy absoluut geen belasting pligtigheid opdoen. Ja. So as ek nou dink aan 'n normale rekening, dan kan ek R100.000, R200.000 in hom sit. Is daar 'n beperking op die gedeelte wat belastingvry is? Ongelukkig ja. Hulle het in totaal beperk hulle ons tot R500.000 per belastingbetaler, hartseer. Dit was R30.000 per jaar, nou is pas verander na R33 per jaar. So dit kom omtrent op R2750 'n maand uit. Ongelukkig. Hoe bepaal die banke of die makelaars die opbrengs op hierdie rekeninge? Hoe presies werk dit? Dit is letterlik jy kan nou gaan kies wat is jou risikoprofiel nie. So jy kan kies of wil jy dit in 'n geldmark hê as jy nie lus is vir risiko nie. Natuurlik sit jy dan met die risiko van inflasie wat jou belegging kan inhaal. Of jy kan in enige tipe belegging ingaan. Noem nou maar byvoorbeeld jou effekte trustfondse. So jy het regtig 'n absolute legio van keuses waar jy wil in belê. Dit is nie net geldmark georiënteerd nie. Baie van hierdie fondse of as ek tradisioneel daai effekte trust kyk dan sê mense dikwels maar die probleem daarmee is dat die makelaar fooie op die ouene eintlik in my opbrengs in eet. Word daar fooie gehef op hierdie rekeninge ook? Daar kan fooie wees. Dit hang af watter instansie jy na toe gaan. Gewoonlik sal dit 'n fooie wees wat 'n aanvanklike fooie is en wat natuurlik ooreengekom is. So as daar 'n makelaar ter sprake is, mag daar 'n fooie wees, maar oor die algemeen is hierdie 'n redelike ligte fonds, nê, min fooie en nie belasting. Die minister het 'n punt daarvan gemaak in sy vorige toespraak, nie in die laaste toespraak nie, dat hy gesê het die hoeveelheid mense wat van hierdie rekeninge gebruik gemaak het, was ongelooflik laag. Hoekom dink jy is Suid-Afrikaners so skrikkerig vir hierdie rekeninge? Ek dink Suid-Afrikaners oor die algemeen is verskriklike swak spaarders. En die rekening is juis geskep om mense aan te spoor om te begin spaar. Wat lyk vir my nou nie noodwendig gebeur nie, maar natuurlik sit ons met 'n hoë inflasiekoers, so mense moet aanvaar baie mense het nie ekstra geld om te spaar nie. Die minister wil juis hê mense moet begin spaar, want as jy net in Suid-Afrika kyk, sit jy alreeds met 17 miljoen mense wat sosiale of maatskaplike toelaes kry, jou sogenaamde social grants. Soos SASSA en die tipe goed, teerpuntjie. Maar in elk geval, terwyl net 15 miljoen mense werk het. So dit alreeds sit 'n verskriklike las op die staat. So daar's regtig druk dat mense moet begin spaar. Het die minister enige aandag gegee van hoe groot die regering graag wil hê, moet hierdie op die ou ende van die staatskas word? Het ons enige idee hoe dit moet lyk? Omdat hulle in elk geval glad nie van hierdie belegging af enige inkomste stroom gaan kry nie, gaan dit nie 'n rol speel daar nie. Maar as jy gaan kyk na jou staatskas en die invloeye, dan is die meerderheid van die invloeye kom van die privaat belastingbetaler af. Ja. So, Fransoy, enige advies vir enigiemand daar buite om soveel as moontlik uit hierdie rekeninge te kan uitkry? Wat sou jou advies aan hulle wees? Ja, as mens 'n redelike tydperk het tot en met aftrede, definitief gaan vir so iets en gaan in 'n hoë risiko fonds in. Sodat mens jy weet, een ding wat risiko se tande uittrek is natuurlik tyd. So as mens in 'n goeie
kwaliteit fonds ingaan met 'n hoë risiko en jy het 'n lang periode, dan gaan jy baie baat vind by hierdie. Dan sit jy nie met dividendbelasting wat teruggehou word nie, jy sit nie met rente wat belas word nie en jy kan regtig baie baat vind. Baie dankie. Groot plesier. Hoe voel jy oor 'n wêreld waar alles elektronies met mekaar kan kommunikeer en met minder menslike betrokkenheid ook nog? Na die advertensies bespreek ons die internet van dinge, oftewel the internet of things, bly ingeskakel.